12 Januarie. God is ons Vader. Hy openbaar sy liefde aan ons. Hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar, dat God sy enige gebore seun in die wêreld gestuur het, sodat ons deur hom kan lewe. 1 Johannes 4 vers 9. Elke openbaring van skepingskrag is 'n uiting van onbegrensde liefde. Die soewereiniteit van God sluit oorvloedige seëninge vir alle geskape wesens in. Die psalmdigter sê: U hand is sterk, u regterhand verhewe. Geregtigheid en reg is die grondslag van u troon. Goedertierenheid en trou gaan voor u aangesig uit. Welgeluksalig is die volk wat die klank ken. O Here, hulle wandel in die lig van u aangesig. In u naam juig hulle die hele dag, en deur u geregtigheid word hulle verhef, want u is hulle magtige sieraad. Psalm 89 vers 14 tot 18. Die geskiedenis van die groot stryd tussen goed en kwaad, vandat dit die eerste maal in die hemel begin het, totdat die opstanding finaal beëindig en die sonde totaal uitgeroei word, is ook 'n demonstrasie van God se onveranderlike liefde. Omdat die wet van liefde die grondslag van God se regering is, hang die geluk van alle intelligente wesens daarvan af dat hulle ten volle saamstem met sy groot beginsels van geregtigheid. God verlang dat al sy skepsels hom uit liefde moet dien omdat hulle sy karakter verstaan. Hy skep geen behaag in 'n gedwonge gehoorsaamheid nie. Solank as alle skepsels uit liefde getrou was, was daar volkome eendrag oral in God se heelal. Dit was die hemelbewoners 'n vreugde om hulle Skepper se plan te verwenslik. Dit was hulle behaag om sy heerlikheid te weerspieël en om sy lof te vertel. En terwyl liefde tot God geheers het, was hulle liefde vir mekaar vol vertroue, onselfsugtig. Geen wanklank het die hemelse harmonie geskend nie.